Nee, ek is baie dankbaar dat ek genooi is om hierso by u die woord van die Here te deel, want ek is opgewonde oor die evangelie. Ek is opgewonde oor dit wat die Here vir ons wil sê, dit wat die Here vir ons wil doen. In die afgelope tyd het ek baie by u gedeel oor redding en bekering en wedergeboorte. Maar vanoggend wil ek 'n bietjie met die kinders van die Here gesels oor 'n boodskap wat baie baie skaars in ons tyd geword het. Wat nie baie populêr is nie. En dit is oor heiligmaking, dat die kind van die Here moet heilig wees. Nou ek wil vir u vra as u die woord van die Here saam met u bring, dan gaan u saam met my daarso na 1 Korintiërs hoofstuk 6 en 1 Korintiërs hoofstuk 3. Twee of drie versies wat ons sê daar met mekaar gaan saam lees. 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20. Of weet julle nie dat julle die liggaam dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het en dat julle nie aan julleself behoort nie. Want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. En dan 1 Korintiërs hoofstuk 3 vers 16 en 17. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, want die tempel van God is heilig en dit is julle. Nou hierdie is eintlik 'n tweeledige boodskap wat ek vir julle vanoggend moet bring. Die eerste deel van hierdie boodskap gaan oor die tempel van die Here of dan die tabernakel. Die woordjie tabernakel beteken woonplek. Die Here wil graag gemeenskap met ons geniet. Hy wil graag teenwoordig wees in jou lewe. En daarom het hy vir Moses gesê, bou vir my 'n plek dat ek in julle midde kan woon, dat ek tussen julle kan wees. En dis nou waar die gedagte van die tabernakel afkom. Die heilige plek vir die teenwoordigheid van God, waar die volk na die Here toe kan gaan. Waar hulle sy aangesig kan gaan soek. Maar dan lees ons nou al die rites en die gewoontes en alles wat daar so is vir ons in Exodus en Leviticus rondom die tabernakel. En ons gaan so 'n bietjie aan in die Bybel, ons kry dan natuurlik die tempel, die meer permanente plek van as ons nou sê die meer permanente woonplek van die Here in Jerusalem. En dan lees ons 'n baie interessante ding. Jy moet jouself altyd reinig en heilig as jy na die teenwoordigheid van die Here toe gaan. Dis 'n gedagte wat ons reg van die begin af kry met die mense interaksie met God. Jy kan nie met onreinheid in sy teenwoordigheid kom nie. Daarom dat baie van die profete as God in hulle verskyn het, op hulle aangesigte neergeval het en gevrees het hulle gaan sterf. Dan lees ons Jesaja 6, waar Jesaja in die tempel is en die swome van die Here die hele tempel vul. En die hele tempel word met rook vol. En daar is soos gerubs in sy linker en sy regterhand wat hom toeroep en sê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is vol van sy goedheid. En terwyl Jesaja daar staan en hy sien teenwoordigheid van God, roep hy uit en sê, ek is 'n man onrein. Ek is onrein van lippe en ek woon onder 'n volk wat onrein van lippe is. En vir die eerste keer kom daar so iets uit die teenwoordigheid van God uit na die mens toe. 'N Kool van die altaar af, wat die mens heilig, wat Jesaja se lippe aanraak, en vir hom sê, jou skuld is jou vergewe, en jou ongeregtigheid is van jou af weggeneem. En Jesaja is rein, en dan kom ons die laaste keer dat ons hierdie verwysing kry na die tempel toe, is in Jesegiel 47, ons gaan nou daarby kom. O, dis 'n kosbare gedagte, Jesegiel 47, maar nou ja, dan kom ons in die Nuwe Testament. Onthou, die Here wil by ons wees. Die Here wil by jou wees, as kind van God. Hy wil by jou teenwoordig wees. Dan lees ons Johannes 1 vers 14, lees ons hierdie volgende woorde. En die woord het vlees geword, en onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. En die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Daai woordjie as jy hom oorvertaal, beteken letterlik tabernakel. Die Here het vlees geword en hy wil by jou kom woon. Hy wil jou sy woonplek maak. En daarom sê Paulus vir ons in Korintiërs, julle is die tempel van God. Jy is die tempel van die Here. Maar nou sit ons met 'n probleem. Onreinheid kan nie teenwoordigheid van God kom nie. Onreinheid kan nie teenwoordigheid van God kom nie.
En daarom wil ek vanoggend vir u vra as kind van God, is jy die tempel van die Here? Hoor wat sê hy so, hierdie laaste gedeelte, as iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, want die tempel van God is heilig, en dit is julle. Jy moet heilig wees. Jy moet heilig wees. Jy moet toegewy wees aan die Here. Jy moet afgesonder wees vir die Here. Jy moet gereinig wees. En jy moet bruikbaar vir die Here wees. Dis wat heiligheid beteken in 'n neutedop. Nou kom ons gaan na Jesegiel 47 toe. Ek weet gou so vinnig 'n paar verse lees. Jesegiel 47 sal jy onthou. Dis daarso waar die stroom water uit die tempel uitgaan. Dis eers 'n klein stroompie wat uit die hoek van die tempel uitgaan. Hy vloei daar na die ooste kant toe. 'n Klein stroompie. En daai stroompie word breër en breër en wyer en dieper tot dit 'n stroom word waardeur jy nie kan loop nie. Vers 5. Dit het baie 'n sterk stroom geword. En vers 7 sê Jesegiel daarso, en in die kante van hierdie stroom het ek bome gesien, loowergroen bome. Vers 9 praat hy daarvan van hierdie stroom wat uit die tempel uit loop, loop in die dooie see in. En dan word lees ons hierdie woorde, en hy het die waters daarvan gesond gemaak. Die water wat uit die tempel uit loop, het in die dooie see ingeloop, en het die water van die dooie see gesond gemaak. En ons lees daar's baie visse, en die water sal gesond word, en alles sal lewe waar die stroom kom. Wat 'n geweldige gedagte is hierdie nie. Hou so 'n bietjie vas, hou hom daar so, ons gaan nou saamvat. En dan kom ons by hierdie. En by die stroom sal aan albei kante allerlei bome groei om van te eet, waarvan die blare nie sal verdor nie, vrugte nie sal opraak nie, en elke maand sal hulle nuwe vrugte dra. Want die waters waar hulle aan staan, uit die heiligdom stroom hulle, en hulle vrugte sal wees om te eet, en hulle blare om te genees. Nou wat het dit nou met ons te doen vanoggend, van julle is die tempel? Vriende, ek hoef jou vraag vanoggend, in die eerste plek is jy die tempel van die Here, maar na gelang van Galasiërs 47, kan jy dit van jou lewe sê? Dat daar waar my invloed gaan, daar waar my teenwoordigheid gaan, is het loowergroen langs die kant. Ek bring lewe waartoe ek gaan, na die mense toe. My blare is om te genees, en my vrugte is om te eet. Kan ek dit getuig vanoggend as 'n kind van God? Jy sien wat baie van ons sit dalk in 'n situasie waar ek dalk die Here al wou vertrou het vir 'n volle oorgawe, my alles aan die Here wou gegee het. In die verlede het jy dalk gehoor van heiligmaking, en ek wil die Here vertrou vir heiligmaking, maar soos wat ek baie keer hoor onder die kinders van die Here, dit werk nie uit nie. Nou as ek my voertuig na 'n werktuigkundige toe vat, en hy sê vir my, wat's fout met hom? Dan sê ek nie, hy maak so gir-gir. Verder is dit, kan ek nie vir jou sê nie, ek is nie 'n werktuigkundige nie. Nou moet hy werktuigkundige die gir-gir gaan soek in hy kar. Nou wat doen hy? Haal hy om bout en blad uit mekaar uit? Nee, hy gaan eers, en hy gaan kyk, hy gaan observeer, hy gaan luister, hy gaan hoor, hy ry 'n entjie met hom, en hy ondersoek haar fyn, met sy kundigheid en sy vaardigheid deur die jare opgebou, begin hy agterkom waarom te begin om die probleem te identifiseer, waar hy gerger vandaan afkom. En dan identifiseer hy die area waar dit is, dan gaan ondersoek hy verder daarso, en dan gaan kry hy die fout en hy gaan maak hom reg. Dis wat 'n goeie werktuigkundige mos moet doen. Nou net so vanoggend ook, kan dit ook wees dat ek gesê het, deur die jare het ek probeer om met my alles die Here te dien. Maar ek kom agter, ek skiet soveel keer te kort. Ek kom net nie deur na die Here toe nie. Ek kan nie met die Here wandel soos wat ek behoort te wandel nie. Elke keer as ek die Bybel lees, veral oor heiligmaking of oor my verhouding met die Here as 'n kind van God, dat ek toegewyd en oorgegewe moet wees, dan staan ek skuldig voor die Here. In gerieflikheidshalwe blaai ek sommer vinnig deur daai paar versies. Ek slaan dit oor in my stilte tyd, want dit praat my aan. Nou kom ons gaan vanoggend en ons gaan kyk 'n bietjie waar daai gerger is. Ons gaan kyk miskien waar die hakplek is, waar ek vasgehaak het. En deur die jare in die bediening het ek so 6 punte geïdentifiseer waarna 'n mens moet kyk.
om te gaan kyk, waar hak ek vas met my verhouding met die Here? Hoekom gaan ek nie deur met die Here nie? Hoekom lewe ek nie voluit vir die Here nie? En die eerste ene is, ag, is die ou bekende ene. Dis die ou bekende ene. En ek is seker as ek vir Dominee Andre en vir Dominee vra hierso, hoor jy sê 'n bietjie vir my, wat is die grootste probleem by die kind van God? Dan gaan hulle die volgende vir my sê. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. Galasiërs 2 vers 20. Die wil van die mens wat gekruisig moet word. Die eie ek wat van die troon moet af. My troon van my hart wat die troon van God moet word. Die eie ek van die mens, dis nie meer wy wil nie, dis nie meer my begeertes nie, dis nie meer wat ek wil nie, maar wat Christus wil. O, die wil van die mens. Die wil van die mens. Ons het al hoeveel boodskappe oor het gehoor, oor die eie ek. Dis al 'n ou geuite preek. Maar is jou wil oorgegee aan God? Is jou begeertes Godse begeertes en Godse begeertes jou begeertes en jou wil? Want jy sien, jou wil besoedel jou hele karakter. Hoor mooi wat ek vanoggend vir u sê. Ek gaan 'n paar willestellings vanoggend maak. Wat u 'n bietjie moet op reageer en 'n bietjie op moet dink en 'n bietjie moet gaan nadink oor en gaan herkou. Maar jou wil besoedel jou hele karakter. Nou, Dominee Rudy sal weet van oom Chris Cronje. Oom Chris Cronje was 'n anderste prediker gewees. Regheid man. Verskriklik lynregheid. Ek kan nou nie al sy straaltjies vertel nie, ons nie tyd nie. As ek 'n bietjie meer tyd gehad het, kon ek vir so 1 of 2 straaltjies van oom Chris vertel het. Maar oom Chris is boop 'n koppie by Kaap Meiding konferensie. Dis 'n konferensie wat jare terug gehou was, waar hulle tente opgeslaan het, honderde tente, waar die kinders van die Here bymekaar gekom het om die Here te soek. Daai jare was konferensies 2 weke lank gewees, nie net 'n naweek nie. Anders die era gewees. En om Chris Cronje is boop die koppie vir een of ander rede, ek weet nie hoekom nie, hy het nooit vir my gesê nie. En een van ons werkers is saam met hom op die koppie. En terwyl hulle daar op die koppie staan, kom daar so 'n predikant teen die koppie uitgeloop om hulle te kom groet. En toe die predikant so teen die koppie uitloop, toe kyk hom Chris om so, sê, die vlees, dit stink! Net deur die man se wandel, net deur sy alledaagse gedrag, kon jy duidelik gesien het, sy wil is nie oorgegee aan God. Die vlees, dit stink. En ek wonder hoeveel keer roep die wêreld dit uit na ons as kinders van God. As hulle na ons kyk, as ons so op ons regte staan, as ons so die eie ek bevredig, en die eie ek streel in my lewe. Maar nie, niemand het dit vir my gesê nie. Het jy al ooit hierdie woorde gehoor? As dit 'n kind van God is, dan wil ek nie een wees nie. Want die vlees, dit stink. Kind van God, is jou eie ek gekruisig? Het jy jou wil oorgegee aan die Here? Jare in sonde vasgevang, het ons as mens misvorm, soveel so dat die mense ook uitroepe sal ons sien. Die vlees, maar die bloed van Jesus, dit verlos nie net nie, dit reinig, dit genees, dit vernuwe, dit herstel, wat sonde daar gewerk het. As jy net wil, jou wil aan God kom oorgee. Die tweede een waarna ons gaan kyk, my begeertes, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Galasiërs 5:24. Die bloed van God gaan baie, baie dieper. Dit gaan baie dieper as die wil van die mens. Dit gaan tot by die begeertes van jou hart.
Wat is die begeerte van jou hart vandag? Een baie bekende prediker van die ou dae, John Wesley, het een lied vertaal. En Jesus van die woorde van hierdie lied, hoor een bietjie mooi. Hy sê daar so, but though my will seems fixed, yet wide my passions rove. Nou kom ek vertaal het in plat Afrikaans. Alhoewel my wil in God geanker is, is my begeertes wyd op hol. My begeertes is wyd op hol. Die begeertes, daar diep in die hart weggesteek, daar in die donkerste dele van jou hart, wat niemand kan sien nie, waar het vertroetel kan word, waar het weggesteek kan word, vir die oë van ander mense, selfs vir my vrou, steek ek het die diep in my hart weg, daar die begeertes in jou hart, is dit gekruisig, is dit heilig, is dit rein, o, maar ek doen ons niemand skade nie, ek doen niemand skade nie, hierdie begeertes wat in my hart is, nie ek wat, ek doen ons niemand skade daarmee nie, die begeertes in my hart, begeer niks anderste, behalwe God nie, nie die vermaaklikheid van die wêreld nie, nie die liggies in die roem, wat ons kan kry daar buitenkant, nie aansien nie, nie eer nie, nie roem nie, begeer niks behalwe God nie. Jare terug het een van ons werkers, hulle is van een reeks dienste afgerei, die twee dames, en achter in die kar sit een van hulle se kinders. Hier is een tjokkerkie van 5-6 jaar oud. Nou daai jare was al mos nie kinders se plekke gewees nie, die kar was jou speelplek gewees, het som in die achterkant van die, daar by die wind, daar by die ruit gelee, en die ouwkie daar gestaan en hy het so gekyk by die achteruit uit, en terwijl hulle huis toe rij hulle voorbij een nachtklap, en is het lichtjes en is het gedaans, en, en die ouwkie kyk so, en sê, o, oh, ek wens, ek was nie gered nie. Baie kinders van die Here leef so. Baie kinders van die Here leef so, oh, as ek maar net nie gered was nie. Die begeertes in die hart, jy weet, baie keer kom die Here na ons toe as kinders van die Here, en hy vraag vir ons daai bekende woorde wat hy deur die Ou Testament vir al die profete gevra het. Wat wil jy, moet ek vir jou doen? Wat wil jy, moet ek vir jou doen? Wat is die begeerte van jou hart? Kind van die Here, wat is jou begeerte van jou hart vanoggend? Het jy al bietjie stil geword en daaroor gaan dink? Is jou begeertes van jou hart waarlik op God gefokus? Op Christus alleen. Want sien, is nie net ons wil wat gekruisig moet word, en ons begeertes wat gekruisig moet word nie. Nee, vriende. Nee, jy sien, die een ding lei na die ander ding. As die een ding nie in die plek is nie, lei het na die ander ding. En so soek ons nou die gerger in die voertuig wat nie lekker is nie. Dan kom ons by ons liefde en ons emoties. Ons liefde en ons emoties. En die Here jou God sal jou hart besny, en die hart van jou nageslag, om die Here jou God lief te hê met jou hele hart en met jou hele siel, dat jy kan lewe. Dat jy vry kan wees. Dat jy kan lewe, Deuteronomium 30 vers 6. Wat is die grootste gebod? Wat is die grootste gebod? Kom. Jy moet die Here jou God lief hê. Julle ken dit mos? Met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou hele verstand, en met jou hele krag. Dis die grootste gebod. Jy moet die Here jou God lief hê. Het jy hom waarlik lief? Vanoggend. Want sien, liefde is nie natuurlik nie. Liefde kom nie natuurlik na die mens toe nie. Nog 'n willestelling, nê? Want as liefde natuurlik was, sou daar nie oorlog gewees het nie. Daar sou nie haat gewees het nie. Daar sou nie verdelings gewees het tussen rassegroepe nie. Daar sou nie nyd gewees het onder die mense nie. As liefde natuurlik was, dan sou al hierdie konflik tussen die mens nie daar gewees het nie. Maar die woord van God sê, die Here sal jou hart besny om lief te hê. Die Here wil jou hart besny sodat jy kan lief wees.
en die van u wat nou so bietjie meer teologies is, dis hoekom John Wesley gesê het, heiligmaking is perfect love. Perfect love. Nie uit blote gehoorsaamheid om die Here te aanbid nie, maar omdat ek hom waarlik lief het. Waarlik lief het. Het jy hom lief, want dit is 'n krisis wat ons nou beleef. Vriende, ek sien wat nou aangaan, van na COVID af, dit is vir my, ons draad is net so kort. Vir niks nie, spring ons in mekaar se keelgaaie af. Ons wil mekaar se koppe afkap, oor die kleinste onbenullighede. Ek sit op hoeveel vergaderings, waar ek net 'n mediator moet wees, en sê, wow, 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 kalmeer, kalmeer. Kalmeer, rustig. Wat gaan aan? Wat het geword van lankmoedigheid? Wat het geword van verdraagsaamheid? Wat het van al die vrugte van die gees geword? Dit het hier begin. Die liefde is nie meer daar nie. As ek daai persoon waarlik lief gehad het, sou ek nie van hom geskinder het nie. As ek daai persoon waarlik lief gehad het, sou ek vir hom gebid het. Ek sou hom gereeld aan die Here opgedra het. As ek my buurman waarlik lief gehad het, sou ek hom genooi het na die kerk toe, sodat hy gered kan word. As ek die mense in my gemeenskap waarlik lief gehad het, sou ek hulle uitgereik het met die evangelie. Is die liefde daarso? Is die liefde daarso? O, omdat ek God nie meer lief het nie, daarom kan ek nie meer deurgaan met die Here nie. Nee, maar ek het die Here nog lief. Het ek regtig die Here lief? Het ek regtig die Here lief? Jakobus sê vir ons, bewys vir my jou geloof deur jou werke. Nou ek wil dieselfde vir u sê, bewys my jou liefde deur dit wat jy vir die Here doen. Onthou, jou werke kan jou nie salig maak nie, maar uit liefde vir die Here uit sal ek vir hom dinge doen. Jakob, kyk 'n bietjie na Jakob, né? Hy het 14 jaar gewerk vir liefde. En die Bybel sê dit was soos 'n dag in sy oog gewees, soos 'n oomblik gewees. Daar is geen verpligting nie, daar is geen las gewees nie, daar is geen dwang gewees nie, daar is geen sug gewees nie. Want hy het vir liefde gewerk. Sê, nou heb jy sondag kerk toe gaan. Is my voet seer vandag? Nee, dikke kop seer. Het ek hier rug seer nie? Is daar nie verskoning wat ek kan uitdink hoekom ek hier kan kerk toe gaan nie? Enige verskoning net om die kerk toe te gaan nie, wat nog te sê van die evangelie deel met ander mense, wat nog sê van my collega, vir hom bid, wat by die werk is, om uitreik na hom toe. Ach, ek het nie meer een liefde vir die mense rondom my nie, want ek het nie meer een liefde vir God nie, my liefde het verkoel, daarom kan ek nie deurgaan met die Here nie, daarom kan ek nie met die Here deurgaan nie. My verbeelding, ek moet haas, my verbeelding. Hier is nou interessant, want ek het baie min boodskap oor dit gehoor, die verbeeldingswereld van die kind van God. En hier is een van die wesenslikste probleme wat ek gekry het tussen die kinders van die Here. Ons verbeeldingswereld. Toe die Here sien dat die boosheid van die mens op die aarde groot was, en al die versinsels wat hy in sy hart bedink, altyd deur net sleg was. Genesis 6 vers 5. Ons verbeeldingswereld. Ons verbeeldingswereld by die kind van God is die fabriek van ons ongeloof. O, weer een willestelling. Hoor mooi, ons verbeeldingswereld is die fabriek van ons ongeloof, want is in my verbeelding dat ek vir myself sê, God is ongenaakbaar. Die weg van die Here is te zwaar. Dit wat die Here van my verwag is te veel. Dit is onbereikbaar. In my verbeeldingswereld sien ek vir my probleme wat nog nooit eers gekom het nie. Ek verbeel my dinge wat nie die waarheid is nie, wat nie skriftuurlik is nie, wat nie volgens God se wil en plan vir my lewe is nie, en dit skep ongeloof in my hart. Dit help nie as ek vertrou die Here nie, want dit sal tog nooit werk nie. Dit help nie as ek kom na die Here toe nie, want in my kop het ek klaar hierdie hele pad vir myself uitgelê van mislukking, nog voordat ek die eerste stap in geloof gegee het. Dis wat met die Israeliete gebeur het by Kades Barnea. Hoe kon hulle by Kades Barnea ingegaan het nie? O, kyk die reuse. O, kyk het hierdie groot gevare wat vir ons wag. Hulle het nog nie eens die swaard opgetel nie.
Ek verbeel my probleme nog voor hulle daar is. Ek verbeel my stryd nog voor hulle daar is. Ek verbeel my 'n God wat ongenaakbaar en hard is, wat nie toeganklik is nie. En dit is die fabriek van die ongeloof by die kind van God, my verbeeldingswêreld. Daar is een keer een man gewees, daar is van die Kalahari, verkoopsman, het hy gery met sy voertuig en hy kry 'n paar band, en hy stop en hy soek 'n domkrag om sy, nou vir die van die, wat nou Afrikaans is, 'n domkrag is jack in Afrikaans. Hy kry 'n domkrag en hy probeer 'n domkrag kry, en hy het nie ene nie. Hy sien door aan die kant sy plaashuis, enkies een stap, maar hy sal het makkelijk maak. Hy sê, maar hy gaan gou daar na die plaas toe gaan en hoor of die plaasboer hom nie wil help nie. Nou die ironie van hierdie verhaal is, as jy die Kalahari mense ken, weet jy, hulle is die liefde van self. O, hulle wil jou so graag ontvang, die gasvryheid van self, hulle wil net graag gesels, want daar kom niemand by hulle behalwe skape en stof nie. So hulle wil net gesels. Nou stap hierdie verkoopsman daar na die plaashuis toe. Nou sê, nou as ek al by die boer kom, gaan ek in die deur klop, en ek gaan sê, goeie dag, ek is nou so en so, ek werk vir hierdie en hierdie mense, daar staan my kar, ek het 'n paar band gekry, maar ongelukkig het ek nie 'n domkrag nie, meneer, kan jy my asseblief help, dat ek het my spaarband kan aansit? Ja, dis wat ek vir hom gaan sê. Nou loop hy na hulle en sê, maar wat ek nou daar kom? En die ou wil, hy glo nie wat ek vir hom sê nie, wat gaan ek vir hom sê, hoe gaan ek het hanteer, as hy my nie glo nie? Want hier kom nou wildvreemde man aan, en hier kom nou wildvreemde man in jou deur klop, wie sal nou vir hom wil oopmaak en luister? En so redeneer hy met homself, soos dat hy nou loop, en hy kom nader, hy sê, maar, jy weet, ek sal nie vir 'n wildvreemde man die domkrag sommer net gee nie, wie sê, hy gaan die ding terugbring, wie sê, hy gaan die ding vat en net ry nie? En so sê, sal hy boer nie sy geweer op my rug, en dink ek is so besig hier om skaap te soek of iets, wat gaan gebeur? En so redeneer hy met homself, en hy kom daar so by die plaas deur, en hy klop aan, en toe die boer die deur oppak, sê, ach man, hou jou domkrag, ek sal sonder hom regkom. En dis precies wat ons as kinders van die Here doen. Here, ek gaan eers probeer nie, want is onmoontlik. Ongeloof fluister dat die sonde is te groot en te sterk. Ek sal nooit die oorwinning smaak nie, want daar is reëse in die land. Ongeloof sal ons wys maak dat die prys is te groot. Ek sal nie die prys kan betaal nie, Here. U verwag te veel. In ongeloof raak ons gedagtes op hol. Ek gaan misluk nog voordat ek eers begin het. Ek sal maar altyd maar net 'n mislukking bly. Ongeloof. Pas op, dat jy jou nie 'n beeld van God verbeel, van wie hy glad nie is nie. Pas op, dat jy nie vir jouself 'n beeld van God maak, wie hy nooit is nie. Ons gedagtes is baie naby gekoppel aan wat ons nou net aangekyk het, aan ons verbeelingswêreld. Want so is hy in sy siel bereken, so is hy. Spreuke 23 vers 7. Sow a thought, reap an act. Sow an act, reap a habit. Sow a habit, reap a destiny. Dit begin by 'n gedagte. Weet toe ek gered was, en een van my dinge wat die Here my van verlos het, was musiek gewees, verskriklike vulgerre musiek, waar ek in verslaaf was toe ek nog ongered was. En die Here het my siel gered, en hy het my verlos en gereinig. En dan het ek daar geloop in die winkelsentrum, en terwyl ek al loop, speel 'n dientjie oor die luidsprekerstelsel, en vir 'n oomblik kom die hele liedjie voor my op. Maar in die selfde oomblik roep ek net na die Here, ek sê, Here, dankie, dat U my verlos het. Dankie dat ek nie meer daarin vas is nie. Dat ek nie meer onder die sonde gebukkend hoef te gaan nie, maar dat ek in die vryheid van Christus lewe en is weg. Daar is baie sulke gedagtes wat vlytig deur die kind van die Here se kop gaan. Dit laat geen smet nie, dit laat geen vlek nie. Hy het nie vingers wat in jou siel klou nie. O, maar dan sal daar die gedagtes wat te koester hier binnenkant. Daai gedagtes wat te kos gee. Daai gedagtes wat ek vertroetel. En dit is nie altyd so mooi nie. Dit is nie altyd so eerbaar nie. O, hy taxi.
as hy voor my inry, as ek so groot baseball bat gehad het, as ek net 'n kans gehad het, as daar net 5 meter was wat niemand gesien het wat ek gaan doen, ek en hy nie, dan kom ons die ding uitgesorteer het. Hoeveel keer het ek al gespot vir my kinders en sê ek wens ek 'n trok gehad met net so groot boelbaar, dan het ek nou vir die taxi gewys waar hy moet gaan stop. Daai gedagtes wat ek hier binnekant koester, ek gee het kos hier binnekant. Daai persoon wat teen my was, daai persoon wat 'n ding gesê het wat my seer gemaak het, daai persoon wat my in die gesig aangevat het, wat my ego gekrenk het, wat my wil seer gemaak het, wat my eie ek uitgedaag het, ek koester daai gedagtes hier binnekant, en laterhand word 'n put van onreinheid en vuilheid. Dit beïnvloed my karakter, en dit lei tot dinge, wat ek vir myself 20 jaar of 10 jaar of 5 jaar terug gesê het, ek nooit in staat was om te doen nie. Dan lees ons van 'n dominee wat in sonde val, en ons vra, waar het dit begin? Waar het dit begin? Hier binnekant, waar ek om getroetel het, waar ek om oorgesien het, waar ek het nie na die kruis toe gebring het nie. Een van my vriende, het vir my gesê, toe hy 'n jong man was, het sy pa vir hom gesê, seun, as jy ooit voor 'n versoeking te staan kom, 'n versoeking van die teenoorgestelde geslag, hy sê dan, hardloop jy, jy dink nie, want as jy gaan dink, gaan jy sondig. En hy het dit by hom gehou, en met die verandering van Suid-Afrika, het hy sy werk verloor, en omdat hy sy werk verloor het, moes hy weier gaan soek vir werk, en hy het in die buiteland werk gekry, by 'n myn, en daar in die buiteland het elkeen van hulle hulle huisies gehad, waar hulle nou geblei het, waar hulle nou vir hierdie maatskappy gewerk, en dan werk jy nou oor see, en baie van die ken sulke mense, en dan kom jy so af en toe, kom jy terug huis toe. My pa het vir my gesê, hardloop voordat jy dink. Ek sê baie keer vir die studente by die college, jy besluit nou of jy gaan sondig of nie gaan sondig nie. Nie eers as die versoeking oor jou pad kom nie, dan is dit te laat. Dan kan jy nie dink nie, dan moet jy net reageer. Jy besluit nou, vanoggend hier waar jy sit, besluit jy, ek sal my nie verontreinig met die spys van die koning nie. Ek sal nie struikel nie, ek sal nie sondig nie. Dis 'n vaste voorneme by my. En as jy nou met jou hele hart besluit het as 'n kind van God, as die versoeking oor jou pad kom, dan sal jy nie struikel nie. Want jy gaan weet, ek moet hardloop. Ek moet gaan. Ek moenie dink nie, ek moet hardloop. Ons gedagtes wêreld. O, daar is 'n bron gevul met bloed. Wat vloei uit Jesus se sy. En sondaars word in daardie vloed van vlekke, rein en vry. Laaste plek, en ek gaan baie vinnig wees, ek weet ons is oor die tyd, ek gaan vinnig wees. Ons geheue, hier is so belangrik, ons geheue. Dit is reeds die tweede brief, geliefdes, wat ek aan julle skrywe. In albei wil ek deur herinnering julle suiwere gesindheid opwek. Onthou, as ek nou vir u hierso gaan vra, sê vir my asseblief die goeie wat in jou lewe gebeur het. Noem vir my die hoogtepunte in jou lewe, die goeie hoogtepunte. Ag vriende, jy gaan vir my 1 of 2 of 3 kan noem. En ek praat nie nou van die dag toe my kind gebore is en die dag toe ek getrou het nie. Ek doen ander, weet, noem vir my die goeie punte in jou lewe. Dink so 'n bietjie terwyl jy daar sit. Goed, noem vir my die slegste punte in jou lewe. Nou ewe skielik is jou gedagtes vol, nê? Nou kan jy als onthou, waar die onderwyser jou te nagekom het, waar jou pa jou onregverdig geslaan het, waar hy boelie jou in die straat in die hande gekry het en jou tande uitgeslaan het, waar jy jou werk verloor het, waar jy onregverdig aangekla is vir goeders,
waar jy jouself moes verdedig. Ewe skielik is jou gedagtes vol. Want ons is so geneig om die slegte te onthou, maar nie die goed nie. En ons is kinders van die Here ook, ons vergeet die goeie wat die Here in ons gedoen het. Daarom het die Here vir die volk gesê, maak altare, maak gedenktekens deur die land, dat jy julle kinders kan onthou. Die Here het ons gehelp, die Here het ons gelei, die Here het ons die oorwinning gegee. Onthou, onthou, onthou die goeie wat die Here vir julle gedoen het. Want dit gaan geloof in jou hart opwek. As jy ongeloof vir jou sê, die Here kan nie, dan gaan die onthou vir jou sê, maar die Here het, en die Here sal, en die Here kan. Onthou, onthou, maar, Jeremia 2 vers 32, my volk het my vergeet, daar sonder taal. Onthou. Net in Deuteronomium, moes Moses keer op keer die volk herinner, onthou die slawehuis waaruit jy gekom het. Deuteronomium 24, 22, onthou die sonde in die woestijn, en moet dit nie weer doen nie. Deuteronomium 9 vers 7, onthou die oordeel oor Farao en hoe die Here julle vrygemaak het. Deuteronomium 7 vers 18, onthou dat God die gewer van alles is. Deuteronomium 8 vers 18, onthou die uittog en hoe ek julle gehelp het. Deuteronomium 16 vers 3, en dis net 'n paar versies, die hele Deuteronomium, onthou, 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 onthou kind van God, die goed wat die Here vir jou gedoen het. O, daar's 'n versie, ek weet nie of ek hom al met u gedeel het nie, maak raak liries as ek daaroor praat, Spreuke 24 vers 16, hoor 'n bietjie hierso, want 7 maal val die regverdige, en staan weer op. Kind van God, as jy geval het, jy durf bly nie lê nie, jy staan op, jy maak met God reg. As dit een van hierdie 6 dinge is wat ons vanoggend aangeraak het, dan maak jy dit met God reg. Jy staan op, en jy onthou. Jy onthou, dat God gesê het, jy is die tempel van God, en jy moet heilig wees. Sit die woord onder jou voete, skuif die woord onder jou in, maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou, dat ek julle dit gesê het. Johannes 16 vers 4, die woord, die fondament waarop jy staan, maak plek vir die Gees van God, kry klaar met die lewe van jouself, maak plek vir die Gees van God, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner, aan alles wat ek vir julle gesê het. Johannes 14 vers 26, en dan, kom na die bloed, moenie vlug nie, moenie gaan wegkruip nie, moenie gaan lê nie, o, kyk hier, armsalige sondaar is ek, kyk net wat 'n mislukking is, 'n kind van die Here is ek, nee, as jy nou vir oggend pak slaaf wil hê, dan moet jy vir my kom sê, nee, daarop neem hy die brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit, gee dit aan hulle en sê, dit is my liggaam wat vir julle gegee word, doen dit tot my gedagtenis, onthou wat ek vir jou gedoen het, onthou wat ek vir jou gedoen het. Gaan afsluit, jare terug is ons hier so met die uitreik in Van der Byl besig, ek moet terugjaag huis toe vir 'n vergadering die aand, en so halfpad op die ou Potchpad, daar is net soeke bolle rook wat by die kar uitkom. Nou hink en pink ek nou maar so terug huis toe, kom by die huis en die werktuigkundige kyk na die voertuig en die weet maar hoe maak hulle, nou moet jy weet, oh, hy sê vir my, nee meneer, hierdie engine het gegaan. Ek sê vir my, kan nie verstaan nie, die kar het 90.000 kilo's op, hy is nog redelijk niet, ons is nie ouens wat kar misbruik nie, ons is kinders van die Here, nee. Ek sê nou maar, hoekom het dit gebeur, wat is die rede daarvoor? Hy sê vir my, nie, ek kan nie vir jou sê nie. Ek sê nie, maar dit is ons nou nie so nie, wat kan ek toets in die kar om te kyk? Hy sê vir my, weet jy wat, ek dink is die brandstofinspuiting, gaan toets die brandstofinspuiting. Ek vat die brandstofinspuiting en gaan toets dit by 'n maatskappy, hulle sê meneer, daar is niks fout met hierdie goed nie.
Ek sê, nou, wat kan dit dan wees as nie dit is nie? Hy sê, meneer die turbo, gaan toets die turbo. Die aanjaar, gaan toets om. Ek vat die turbo na een maatskappy toe, hulle toets om, en sê, meneer die turbo bekeer niks nie. Daar is geen fout in dom nie. Ek sê, nou, wat dan nou? Hulle sê nie die rekenaar van die kar, gaan toets die rekenaar van die kar. Ek vat die rekenaar toets om, hulle herprogrammeer om, skryf om oor, doen alles oor. Jou sê, meneer, maar het kan nie dit gewees het nie. Ek sê, maar hoekom die kar gebreek? Nee, meneer, ons kan nie vir jou sê nie. Nou ry jy met daai kar, en elke keer as jy in die kar klim, dink jy by jouself, is hierdie kar betroubaar? Gaan hy die eindbestemming haal? Gaan hy kom waar hy moet kom? Kan ek hom vertrou? En elke keer as ek iets moet hak, of iets moet sleep, of ergens heen moet ry, dan het jy die hele tijd een plan B, as hierdie ding nie gaan werk nie. Kind van die Here, sit jy vanochtend met een plan B, om het plan A nie wil werk. Is dit die tyd dat jy moet kom, en moet kom buig voor die Here. En sê, Here, ek is die tempel van die Here. En ek moet heilig wees. Dis tyd dat ek moet buig. Dis tyd dat ek my wil, my begeertes, my emosies, my gedagtes, en dan al die ander goeders vir die Here moet bring nie. Wat ek al die Here op jou hart gelê het vanoggend. Moet jy nie voor die Here kom buig vanoggend nie. Kom ons bid net saam. Here, baie, baie dankie, dat ons so reguit met mekaar kon gepraat het as kinders van die Here vanoggend. En Here, ek wil vir die vraag, as jy so een enkele kind van die Here is, wat sê, ek kan nie, ek wil nie, ek weet nie. Ag Here, dat jy daai boetie sal oplig, dat jy daai sissie sal seën, dat hulle nie sal bly lê nie. Lê in die vernedering, lê in die neerlaag. Maar hulle na die kruis toe sal vlug vanoggend en sê, Here, ek bring dit wat tussen my en u staan vanoggend. Ek bring dit na u toe. Here, kom doen vir ons 'n groot werk in die kinders van die Here se hart hierso. Dat ons mekaar weer kry dat dit Jesegiel 47 sal wees. 'N stroom lewende water. 'N stroom lewende water. Want dit sal uit julle binneste uitvloei, het Jesus vir ons gesê. Lewe in oorvloed. Here, dankie dat ek elke kind van die Here vanoggend aan u kan opdra. Aan u getroue hand. In Jesus naam bid ek dit. Amen.